Goeiedag en baie welkom by ons 10 dae van gebed by dag 3 met die tema smorens en saans. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat u reeds met ons was. Dankie dat u ons weer eens 'n soete nagrus gegee het. En ons bid, Here, dat u in hierdie dag met ons sal wees. Alles wat voor ons sal lê, dat u dit vir ons sal seën. En dat ons nie eentree wil gee, as u nie saam met ons gaan nie. Seën die gedeelte wat ons vandag uit die woord het gaan lees, sodat ons kan weet, dat u direk met elkeen van ons praat. Ons bid dit, in Jesus se groot en heilige naam. Amen. Terug naar die altaar, smorens en saans. Eerste Kronieke 23 vers 30 lees as volg. Om môre vir môre te staan, om die Here te loof en te prys, en net so saans. Ons moet saam met God lewe. Wanneer ons Eerste Kronieke 23 lees, onthul dit vir ons wat God vir die Leviete gesê het. Hulle was die manne wat die tempeldiens moes doen, wat saam met die priesters gewerk het, maar wat die tempeldiens moes voorberei, die offers moes help, die skoonmaak, en al hierdie ander werk moes doen, het die Here vir hulle gesê, hulle moet soggens en saans hulle stemme verhef in danksegging aan hom. Soggens en saans. In die môre om te sê, dankie dat ons weer lewe het, in die aand dat u die hele dag saam met ons was. Ons kry dit ook so, dat die Here vir hulle gesê het, hy wil in hulle midde woon. Met ander woorde, God wil saam met ons wees. God wil elke dag met ons wees. Sy naam is ook Immanuel, God met ons. Hy wil elke dag saam met ons wees. Nie net een keer 'n week, of dalk nie net in die aand, of dalk net in die oggend nie, maar hy wil die hele dag saam met ons leef. Wanneer ons hierna kyk, dan sien ons die Israeliete sy lewe was bedoel om tussen twee daaglikse fundamentele geestelike ervarings gelei te word, tussen die oggendoffer en die aandoffer. Wanneer laas het u saam met die gesin dalk alleen in die oggend na die Here toe gekom en ook in die aand na hom toe gekom? Party van ons is oggendmense, party van ons is aandmense. En na dagse harde werk wil een mens net afsluit en val dalk in die bed, sonder om die Here saam met jou te nooi waar jy vandag was en dankie te sê vir waar jy vandag was. Ons lees uit Patriarge en Profete, bladsy 353-354. Terwyl die priesters soggens en saans in die heilige plek ingegaan het om wierook te offer, was die daaglikse offer op die altaar in die voorhof gereed om geoffer te word. Vir die aanbidders wat by die tabernakel saamgekom het om te aanbid, was dit 'n tyd van intense belangstelling. Voordat hulle deur die bediening van die priesters in die teenwoordigheid van God gekom het, moes hulle die hart deeglik deurgrond en hulle sondes bely. Met hulle aangesig na die heilige plek gerig, het hulle in stilte saam aanbid. So het hulle gebede saam met die wierook opgegaan, terwyl die geloof die deugde van die verlosser aangegryp het, wat deur die soenoffer vooraf geskadu is. Die tye wat vir die oggend- en aandoffer aangewys is, is as heilig beskou. En die Joodse volk het dit mettertyd as die vasgestelde aanbiddingstyd beskou. Toe die Jode later as ballinge in verafgeleë lande verstrooi was, het hulle nog op die vasgestelde tye met hulle aangesig na Jerusalem tot die God van Israel gebid. Hierdie gewoonte is vir Christene 'n voorbeeld vir oggend en aand godsdiens. Hoewel God blote seremonies sonder die gees van aanbidding verwerp, sien hy met groot welbehae op diegene neer wat hom liefhet en elke oggend en elke aand neerkniel om vergifnis te vra vir hulle sondes wat gepleeg is en om die nodige seëninge te versoek. Geliefdes, hierdie gedeelte sê ons moet in die oggend en in die aand
saam bid. As jy alleen is, enkellopend, doen dit. Wanneer jy gesin het, eggenote, doen dit saam met hulle. Bring die kinders daarvan in. Maak dit 'n kort tydjie van gebed om die Here te loof en te prys. Dit hoef nie ure lank te wees nie. Maar maak dit 'n kwaliteit tyd om met die Here in aanbidding te wees. Voor ons oorgaan tot gebed, wil ons u weer eens herinner, gaan asseblief in die eie seisoen van gebed. Dank en loof die Here vir sy goedheid in die oggend en in die aand. Doen belydenis van die sondes. Vra ook vir leiding, dat die Here u sal lei in die besluite wat u moet neem en die dinge wat u dalk moet van afsien in die lewe. Onthou ook so, u medemens, bid vir die versoeke vir die plaaslike gemeente en wanneer u klaar is, onthou om 'n oomblikse stilte te hê en te wag dat die Here met u praat. Vandag gaan ons bid uit 1 Kronieke 23 vers 30. Om môre vir môre te staan, om die Here te loof en te prys en net so saans. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader, ons wil bely voor u vandag dat ons nie elke oggend en elke aand na u toe kom nie. Weens verskillende omstandighede. Here, maar ons wil nie verskoning maak daarvoor nie, maar ons wil belydenis doen en sê, u wil met ons wees. U wil die dag saam met ons begin, u wil die dag saam met ons afsluit. En wees ons genadig, sodat ons hierdie tye kan vasstel. Spesifieke tye in ons dag, in die oggend en in die aand, en spesifieke plekke waar ons kan aanbid. Want ons wil u loof en prys. Here, help ons om nie net ons inkopieslys van behoeftes na u toe te bring nie, maar dat ons ook u sal loof en prys en dank vir die goedheid elke dag in ons lewens. Ons vra Here, dat u nou na ons elkeen se gebed sal luister en dat u dit sal beantwoord soos wat net u kan. Wees u kinders naby, is ons gebed in Jesus naam. Amen.